Goeiemôre. Baie welkom op hierdie Dinsdagoggend, 8 Oktober. In die klankoordenking reeks oor die lewe van ons Here Jesus, so oorsig oor sy lewe, het ons nou die vorige kere stil gestaan by die wonders wat ons Here Jesus gedoen het. Dit is belangrik, ons Here Jesus het altyd deur wonders en deur prediking gewerk. En veral in die beginstadium ook van sy openbare bediening, het hy baie wonders gedoen, juis om skares te trek aan die een kant, maar om bo alles ook die goddelike mag en krag, letterlik die doxa van die Here God te openbaar. En met hierdie openbaring en wat mense so diep aangegryp het ons Here Jesus dan oorgegaan tot lering. Ons lees in die begin van Matteus dat ons Here Jesus het baie geleer en hy het baie gepreek. En die kern van sy prediking was deurgangs net opgeteken as bekeer julle, van die koninkryk van die hemele het naby gekom. So die kern van ons Here Jesus se leerprediking het gegaan oor die koninkryk van die hemele wat kom. Dit moet in die agtergrond gesien word van die mense wat destyds in Palestina gebly het. Hulle was onder Romeinse heerskappy gewees en hulle het in vyandskap met die Romeine gelewe en hulle het uit die aard van die saak, soos ons almal weet, 'n messiaanse verwagting gehad van iemand wat sou kom om hulle uit die mag van die Romeine te kom verlos. En dan kom ons Here Jesus en hy sê in sy prediking van die koninkryk van die hemele, dit gaan nie oor verlossing van Romeine nie. Dit gaan oor die verlossing van sondes, dit gaan oor die verlossing oor Satan, dit gaan oor die oorwinning oor Satan, dit gaan 'n Christelike, 'n nuwe lewe in God teen die mag van Satan. En dit is wat hy kom leer het. Ons Here Jesus was die groot leermeester, en as 'n mens na sy preke self en sy prediking gaan kyk, dan het hy by die leermetodes van die rabbyne aangesluit. Hy het dieselfde woorde, die voorbeelde en die vermaning effens gewysig gebruik en wat dieselfde strekking gehad het. En herhaling was ook 'n baie besondere metode van leeronderrig en ons vind dit so in ons Here Jesus se prediking. Hy het letterlik op die vlak van die mense van daardie tyd, sou 'n mens kon sê, gepreek. Ons Here se preke word in 5 groot hoofdele opgeteken. Die eerste is die bergpredikasie. Dis in Matteus 5 tot 7 en dan die uitsendingpreke. Dis die tweede ene. Dis in Matteus 10. Dan gelykenispreke, dis Matteus 13 en dan kerkpreke, dis Matteus 18 en dan uiteindelik die 5de groep van groot preke wat hy gelewer het, was die profetiese rede. As ons kortliks gaan kyk na die bergpredikasie self. Dit was volgens oor wat mense kan vasstel, waarskynlik aan die einde van sy eerste jaar. Hy het al reeds baie wonders gedoen. Hy het al reeds rondgegaan om te preek, bekeer julle want die koninkryk van die hemel het naby gekom. En dan kom ons Here Jesus by die eerste groot opgetekende preek. En hierso moet ons natuurlik onmiddellik ook weer teruggaan na wat Johannes aan die einde van sy evangelie sê, as al die wonders opgeteken moes word, dan sou daar nie genoeg plek gewees het nie. As alles wat ons Here Jesus gesê het, al sy preke opgeteken moes word, waarskynlik dieselfde. Maar hier is 'n baie besondere eenheid en dit word 'n prediking genoem omdat dit 'n eenheid vorm, of die bergrede of die bergpredikasie omdat dit 'n eenheid vorm. In hierdie bergpredikasie is daar baie verskillende maniere van hoe geleerdes reken dit saamgestel is. Ons gaan dit baie eenvoudig probeer hou. Dit begin met uit die aard van die saak, die koninkryk van die hemele, maar dit begin met 'n verduideliking
van wat die koninkryk van die hemele is, en dit is onder die sogenaamde geseënde uitsprake reg aan die begin. In Matteus 5 vanaf vers 3 tot 12. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle is, geseënd is die wat treur, geseënd is die sagmoediges. Dit is 'n beskrywing van in breë trekke hoe die koninkryk van die hemele lyk en werk. En dit bly vir my aangrypend om te dink, die eerste woorde van die eerste opgetekende preek van ons Here Jesus, sy inleiding tot sy heel eerste opgetekende preek is: geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En hoe wonderlik kosbaar om daaraan te dink. Ons is totaal afhanklik van ons Here, en wat 'n voorreg om dit ook aan die wêreld te getuig. Ons is afhanklik van ons Here totaal vir alles in hierdie lewe. Die eerste is dan die verduideliking van die koninkryk in hierdie saligsprekinge. Die tweede is die krag van die koninkryk. Ons Here Jesus verduidelik hier, die koninkryk is soos sout. Die koninkryk is soos lig, en lig kan op geen manier verduister word nie. Dink aan die openingswoorde van Johannes in Johannes 1, die stryd tussen lig en die duisternis sal nooit oorwin nie. En so sê ons Here Jesus ook, die koninkryk van die hemel, met ander woorde, daar waar God regeer en waarheen hy op pad is, niks en niemand kan dit stuit nie. Die derde gedeelte van die bergpredikasie, wat die heel grootste gedeelte van die predikasie is oor die gebooie van die koninkryk. En ek wil graag vir ons hierso Matteus 5 vers 17 lees. Moenie dink ek het gekom om die wet en die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Die Here sê hy het nie gekom om dit ongeldig te maak nie, of om ver te werp nie, maar om die wet te vervul, sê die ou vertaling so mooi. En hierdie is teen die agtergrond van die lewe van destyds. Ons Here het sy 10 gebooie aan sy volk gegee in die Ou Testament. Dis waar volgens hulle moet lewe. Die skrifgeleerdes, die fariseërs, het dit uitgebrei tot ver meer as 600 verskillende wette. En hulle het die mense geleer van destyds, as jy daardie 600 wette onderhou, dan gaan jy gered word. En dis teen hierdie agtergrond wat ons Here Jesus sê, die 10 gebooie staan, maar ek gaan dit stroop van al hierdie aangehaakte wettiese dinge wat die fariseërs en die skrifgeleerdes bygesit het, en vir julle leer wat die kern daarvan is van 'n lewe in verhouding met ons Here volgens hierdie 10 gebooie. En dit is dan waarom ons telkens hierso in hierdie gedeeltes kry, waar die opmerking staan, daar is gesê, of julle het gehoor, en dan word iets genoem wat glad nie die waarheid is nie, en dan kom ons Here Jesus sê, maar ek sê vir julle. En as ons 'n enkele voorbeeld daarvan kan gebruik, ons Here is wat sê, julle het gehoor dat daar van die ou tyd af mense is wat sê, jy mag nie moord pleeg nie, en elkeen wat moord pleeg, is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is al strafbaar voor die regstoel. So, dis die derde gedeelte dan, die gebooie van die koninkryk van die hemel. En dan eindig ons Here Jesus in hoofstuk 7 met die vervulling van die koninkryk. Met ander woorde, hy lei hulle na die hemel. En hy sê daar is 2 paaie, die een na verderf, die een na ewige heerlikheid. Daar's vals profete wat jou op die pad van die verderf probeer lei. Daar is een enkele weg, en dit is deur hom na die lewe. En so vind ons dan in die bergpredikasie hoe ons Here eindig, die koninkryk van die hemele word vervul in die ewige heerlikheid, wat natuurlik
lynreg in stryd was met die Sadduseërs wat nie geglo het in die opstanding van die liggaam, wat nie geglo het aan die ewige lewe nie. Dan eindig die bergpredikasie so kosbaar met die woorde: toe ons Here Jesus klaar gepraat het, toe was die skare verbaas oor sy lering, want hy het hulle geleer soos 'n man met gesag en nie soos hulle skrifgeleerdes nie. En hierin lê ook die krag van die kosbaarheid van hierdie bergpredikasie wat ons Here ook vir ons vandag leer. Dankie Here dat U dit so beskik het deur die Gees ook dat hierdie bergpredikasie ook vir ons vir vandag 2024 en elke dag opgeteken is. Dankie dat ons daarin ook mag hoor wat die koninkryk van die hemele beteken. Dat ons mag vashou aan die krag van die koninkryk, dat die magte van die duisternis sal dit nooit oorweldig nie. Here, ook vir die gebooie in die koninkryk, dat ons in Christus bevry is om uit dankbaarheid ook vir U te lewe volgens ook die 10 gebooie. En dat ons ook die hoop en die vervulling van die koninkryk mag sien, daarin ook dat U met ons op pad is na ewige heerlikheid. Dankie vir hierdie kosbare preek. In Jesus se naam. Amen. Seën vir jou.